Goedemiddag, allemaal wat samen inskakel vandaag hier bij Sessie met die professie. Ek is Dominee Karel Vermaak, die stadium verbonden bij die Bijbelgenootskap van Zuid-Afrika. En ons gaan vanmiddag lekker gesels oor die hele kwestie van een predikant en sy roeping. Dit is iets wat altijd deel is van een predikantse leven en dit is iets wat een mens baie keer dan so mee saamleef in jou binnenkamer en dit word door baie dinge van buiten af beïnvloed en vanmiddag gaan dit een doodgewone eenvoudige gesprek wees oor hierdie groot roeping wat de predikant ontvang om in diens van die Here te kom staan. Dit is nie een lesing of een fijn uitgewerkte voorlegging van hoe dit precies werkt nie, maar dit is een gesprek waarin ons wil praat oor dit wat baie, baie nabij in die hart van de predikant lê. Jy is regtig welkom om dan ook vrae te vra as jy wil en dan ook enigszins deel te neem aan die gesprek. Hierdie sessie met die professie vandag is dan regtig net een geleentheid waar ons predikante ook net weer vir 'n oomblik aan dink aan sy eie roeping, dit wat hy self beleef het, maar ook vir gemeentelede om te besef dat die predikante word baie dikwels gereeld dageliks, wekeliks, maandeliks geconfronteerd met die feit dat hulle in diens staan van die Here. As een mens hier vandag kom praat oor een roeping wat een predikant ontvang, dan weet een mens dat dit iets is wat baie besonders in die leven van een predikant plaasvind. Ergens in sy lewe het hy begin om in sy gemoed te besef dat die Here vir hom 'n spesiale opdrag het. 'N opdrag het om binne in 'n kerkverband, binne in 'n groep gelowiges dan die woord van die Here te gaan verkondig. En hierdie roeping is iets wat baie naby aan 'n predikant se hart lê, omdat dit iets is wat hy mee worstel, baie lang voordat iemand dit weet of iemand anders daarvan bewus is. En ons kan vandag bietjie dan gaan kyk na gedeeltes wat praat oor die hele kwestie van roeping. Daar is verskeie gedeeltes in die woord van die Here wat vir ons kom wys waar die Here mense kom roep. Die profete, die drie van die groot profete, weet ons is in besonder dan geroep en het hulle dit opgeteken, Jesaja en Jeremia en Esegiel, en mens kan daar gaan lees oor wat het proces dit is wat plaasvind binne in iemand wanneer hy hierdie roepstem hoor. Daar is 'n gevoel van, maar kan dit regtig ek wees? Wil die Here regtig vir my gebruik? Daar is 'n gevoel van die grootheid van God wat jou roep en waar in wie se diens jy moet gaan staan. Daar is die gevoel van, maar na wie toe moet ek gaan? Wie is die mense met wie ek moet praat? En dan kyk die mense in die wereld om jou en jy dink, moet ek regtig gaan en die regte woorde en die regte boodskap van die Here uitstuur. En ek weet dat daar is daar die gediggie van E.L. de Villiers wat praat van die kwestie van dat hy sit en te preek maak en die mense is in afwagting dat Sondag gaan die predikant op die kansel klim en hy gaan sê, so spreek die Here, en hy as predikant sit hier met sy voorbereiding vir sy preek, sit hy en kolletjies druk, want wat moet hy sê, wat moet hy vanuit die woord uithaal en vir die lidmate gee? So mens sit met partykeer met daai gevoel van, ek moet ek regtig gaan, moet ek gaan, en ons weet dat elke keer selfs toe Jeremia dan ook gesê het, maar Here, ek is te jonk, ek kan nie praat nie, ek weet nie hoe nie, dat die Here gesê het, maar ek sal jou dan werklik waar kom krag gee en ek sal jou lei, en dat die Here my om dan juist uitstuur om dan die woord te gaan verkondig. Hy en selfs die Esegiel kry dan die opdrag om te sê, maar die volk is wederstrewig, die mense aan wie jy gaan verkondig gaan nie altyd wil luister na dit wat jy wil sê nie, en dat hierdie roeping dan sterk na vore gekom. Selfs as een mens oor roeping praat, kom een mens achter dat een mens baie keer net in die hier en die nou vastkyk.
dit wat jy nou beleef, dit wat jy nou mee geconfronteerd word, is die dinge wat meemaak dat jy dan op die ou end moet kom luister na dit wat die Here sê. As mens gaan kyk na toe Dawid gesalf is as koning, was hy nie dadelijk op die troon gesit nie. Nee, Saul was nog koning en daar was 'n hele verloop wat plaasgevind het nadat Dawid gesalf is as koning, wat dan gelei het waar Dawid op die ouend vir sy lewe moes vlug, waar hy groot dinge beleef het. Hy moes vir Goliat aanvat, hy moes dan ook gevegte veg en hy moes in 'n vreemde land gaan bly, maar hy het geweet, al is hy gesalfde, moes hy dan nog in die agtergrond beweeg. En is die roeping nie altyd so duidelik dadelik van hier en nou nie, maar is dit ietsie wat so met tyd plaasvind. En 'n roeping het altyd die hele gedagte gehad dat dit inwendig gebeur, dat die Here jou in besonder dan op 'n manier roep. Van buite af kom die woord van die Here na jou toe, dit vind inslag in jou hart en die Heilige Gees werk en dan word jy geroep om dan op die ou end in 'n besondere posisie te gaan staan, om deur die Here dan gebruik te word. En as ons vandag hier in sessie met die professie met mekaar praat oor die predikant se roeping wat onder die vergrootglas is, wat altyd inwendig is, en daarvandaan af dan die uitwendige roeping kom waar iemand dit verwoord, waar iemand vir jou pertinent kom sê, maar hulle dink jy moet predikant word, of waar daar dalk iemand is wat daaroor praat en jy dit dan hoor, vind ons dat daar vandag 'n groot krisis is oor die uitwendige roeping van predikante. Die uitwendige roeping het in 'n krisis beland omdat predikante vandag in die wêreld leef waar daar byvoorbeeld op sosiale media video's is van elkeen wat vanuit die woord uit dan vir jou kom sê wat sê die Bybel. Daar is mense wat sommer so uit die bloute uit, al hoe meer vir hulle mense om hulle by mekaar maak, om dan 'n kerk te vorm of 'n geloofsgroep te vorm. Daar word dikwels gepraat dat predikante wat binne in die kring van die kerk staan, in die struktuur van die kerk, dan eintlik nie meer relevant is, dat dit nie meer die manier is hoe dit gedoen moet word. Groot predikers sal kom en sê, ons gaan liewers en ons vat die skool van die lewe as wat ons 'n predikant deur 'n teologiese skool sit en om dan in gemeentes uitstuur. So uitwendig het dit al hoe meer begin gebeur dat die werk en die roeping van 'n predikant so 'n bietjie op die agtergrond geskuif is. As 'n mens gaan praat met mense wat beroepsvoorligting doen en vir mense wil kom sê wat hulle reken 'n kind se toekomsplanne moet wees, dan weet ons dat selfs 'n roeping van predikant dan ook so bietjie nie meer regtig deel is van die werk wat hulle sê iemand moet kan gaan doen of wat 'n goeie werk is. So uitwendig gebeur dit dat predikante al hoe meer begin wonder oor moet dit nou regtig in die kerk gaan dien in hierdie amp. In hierdie amp wat gelyk is met die van 'n ouderling, gelyk is met die van 'n diaken, maar wat 'n roeping is, wat 'n permanente roeping is, soos wat ons dit dan ook bely in ons belydenisskrifte en in ons kerkorde, waar ons vir mekaar kom sê, maar as die Here jou eenmaal roep tot predikant, dan is dit 'n roeping wat altyd daar is, en dat jy dit ernstig moet oorweeg as jy uit hierdie roeping uit wil uitgaan. So die uitwendige roeping maak dat mense baie begin wonder oor, en jong manne wonder oor, wat is die rol van 'n predikant en waar pas hy in die kerklike wêreld van vandag? Dit het al hoe meer na vore gekom dat kerkverbande dan ook sê, maar ons sien dit in die aanmelding van studente wat moet kom studeer en wat hulle self moet kom bekwam om in die roeping te staan. So die inwendige en die uitwendige roeping het in hierdie tyd waarin ons staan 'n bietjie so in die agtergrond ingeskuif en moet 'n mens dalk dit vandag so 'n bietjie onder die vergrootglas sit. Ons praat
dan juist nou hier op sessie met die professie dan oor die kwestie dat 'n mens kom en vir jouself die saak moet kom uitmaak. Waar pas 'n predikant in die kerk en wat is sy roeping? As 'n mens kom praat oor die uitwendige roeping verder, moet gemeentes en predikante dan ook besef dat ernstig word daar vir 'n jong man gesê. Daar is hierdie ampt wat bedien moet word. Hoe dikwels word daar in gemeentes gepraat oor die kinders in die verbondsonderrig? Oor wie van hulle dalk moontlik hierdie roeping sal kan uitleef? As 'n mens iemand sien, 'n jong man sien wat dalk lyk asof dit iets is wat in sy hart leef, praat ons met so iemand. Gesels ons met iemand oor die kwessie van dat daar 'n roeping is. En daarom is dit belangrik dat ons as lidmate en as kerk van mekaar moet sê, dit is dalk ietsie wat ons dalk in ons gemoed, in ons gemeente moet kom bespreek en dalk bietjie met mekaar praat oor wat is dit wat die Here graag wil hê moet gebeur in verband met die roeping van 'n predikant. 'n Mens kan dit baie maklik vergeet en sê ag die Here sal roep. Die Here sal tog sy diensknegte stuur. Die Here sal tog op die ouend gee dat daar manne sal wees wat leiding kan neem. Maar dis die wonder dat die Here selfs gemeentes kom gebruik om iemand dan te bring by die punt waar hy dan as predikant homself gaan bekwam om dan by te kom by die punt waar daar ander uitwendige roepings na sy kant toe kom. Uitwendige roepings is byvoorbeeld 'n beroepingsstelsel waar daar 'n predikant sonder dat hy aansoek doen vir 'n pos of sonder dat hy bewus is daarvan, dan deur 'n gemeente geroep word om dan in diens van die Here in daardie spesifieke gemeente te gaan staan. Hierdie uitwendige roepings kom keer op keer in 'n predikant se lewe na vore. Hy ontvang hierdie beroep en dan moet hy dit oorweeg. En dan moet hy gaan vir homself gaan vra, heel van die begin af, gaan ek in diens van die Here staan hier waar ek in die gemeente is of gaan ek oorgaan na die volgende gemeente toe waar ek dan my werksaamhede kan mee voortgaan. So elke keer wanneer daar 'n beroepingsvergadering is en iemand word beroep, dan het dit 'n groot impak in 'n predikant se lewe, want dan moet hy alles weer gaan oordink en gaan deurworstel en op sy knieë gaan staan en leiding van die Here vra. So hierdie uitwendige roeping kom ook na vore wanneer daar selfs in 'n gemeente dit gebeur dat 'n predikant dalk vir 'n lang tydperk nie meer 'n beroep ontvang nie. Hy sit daar vir jare en die situasies in die gemeente is op so 'n punt dat hy sê maar is dit nog hier nuttig? Moet ek nog hier gebruik word? Maar die beroeping stelsel werk dan sodat hy net nooit 'n beroep ontvang nie en dat hy dan net nooit daarmee gekonfronteer word nie. En dan begin predikante wonder oor hierdie uitwendige roeping. Kan ek dalk nie nou by die punt kom dat die Here vir my wys dat hierdie roeping dalk nou tot sy einde moet kom en dat ek dalk nou uit die diens uit moet uitgaan nie. En daarom is dit belangrik dat selfs binne in 'n gemeente nie net met jong mense gepraat moet word oor die toekomstige predikante nie, maar dat mens met baie erns en sensitiwiteit met 'n predikant gaan praat en kerkrade kan vir daardie predikant sê, maar kom ons gesels bietjie oor jou roeping. Hoe voel jy? Wat is die leiding wat jy ontvang in jou binnekamer, in jou stilte tyd oor waarna toe die Here met jou op pad is? En mense so in die tyd geneig om te kyk na die bestaan van 'n gemeente en gaan ons nog kop bo water hou dat daar so dikwels vergeet word dat dit 'n baie baie belangrike deel van 'n predikant se lewe is om dikwels dan weer na sy roeping te gaan kyk en te gaan kyk maar waantoe is die Here met my op pad. As 'n mens oor roeping praat en dit bietjie onder die vergrootglas gaan plaas dan word baie predikante daardeur geraak in die opsig dat hulle word so bietjie onder die vergrootglas geplaas
oor hoe hulle optree, wat hulle doen en waarmee hulle besig is. Dit het al gebeur dat ek in 'n gesprek besig is om met iemand te praat oor dit wat ek mee doen en wat ek mee aan die gang is, en dat ek dan die woorde gebruik wat 'n mens so dikwels sê, en sê, man, ek is so besig, maar ek is bly, want het hou my uit die kwaadheid. Dat iemand dan vir my gesê, maar dominee, hoe kan jy dan sê, jy bly, hou jouself uit die kwaadheid, want jy studeer mos 7 jaar om nie meer te sondig. En binne in die predikantse roeping, word jy geconfronteer met die feit dat jy as sondige mens gebruik word om die evangelie van die Here te verkondig. Nie een van ons predikante wat 'n mens so dikwels van hoor en sien en sondag vir sondag op die kansel staan, het al die volmaaktheid ontvang nie. En 'n predikant gaan staan voor die Here en jy is soos 'n Jesaja wat dan moet besef dat jy het ook sonde. En dat die Here dan juis in Jesaja 6 daar vers 5 en 6 vir Jesaja kon verseker, maar die Here het vir hom ook verlossing bewerk. En dat 'n mens dan met jou gebrokenheid, as predikant, as jou mens wat ook maar dinge verkeerd doen, ook maar die sondige natuur in jou raak sien en daarteen wil stry, dan 'n groot vrede moet vind met die feit dat jy nie een kant gelos word en op jou eie gelaat word om maar met jou eie krisisse te worstel. Nee, dit is juist dan die versekering van die Here dat Christus dan ook vir jou as predikant gesterf. Ons hoor dat predikante kom en sê, maar ons verkondig Christus en hom as gekruisigde. En dat ons preek vir lidmate kom vertel en sê dat Christus is die een wat vir jou die weg oopgemaak het, die deur oopgemaak het. En dat die Here dan juist eintlik vir jou wil sê, maar voordat jy dit kan doen, moet jy besef dat jy as predikant ook daardie verlossing van Christus ontvang het. En dat jy met vrymoedigheid kan uitgaan en kan weet dat omdat jy kind van die Here is, wil die Here jou gebruik in 'n gemeente, in die wêreld, met jou gebrokenheid soos wat jy is. En voordat 'n mens enigszins oor jou roeping kan gaan praat en daaroor kan redeneer en dit self gaan oorweeg, moet 'n mens dan ook besef dat dit bring vir jou die verantwoordelikheid om dan op die ou end te kom by die punt waar jy sê, maar ek het ook genade ontvang. 'N ander aspek van die roeping van 'n predikant gaan dan juis ook oor die feit dat jy jou roeping binne in 'n bepaalde omgewing uitleef. En dat daardie omgewing ook bepaal word deur dit wat die woord sê oor daardie omgewing. Dat 'n gemeente word binne in 'n bepaalde gebied geplaas deur God om dan ook daar lig te wees vir die wêreld. En ag, ons dominees is maar ook soos die Jonas, wat op die skuitjie wil klim en Tarsus toe wil gaan, en net nie by Ninive wil uitkom. Ek onthou nog, hoe ek ook selfs as 'n jong student vir myself gesê het, ag, ek wil in hierdie gemeente net nie predikant wees nie. En dan gaan mens al met jou lewe, en dan, as jy weer sien, dan kom daar 'n beroep, en dan moet jy vir jouself afvra, waar is my voorkeure en lei met dit wat die Here wil hê jy moet doen en waarop jy moet antwoord. So die Here gaan plaas jou ook dikwels binne in 'n omgewing waar hy jou wil kom gebruik en jy dalk nie altyd daarmee wil saamleef nie. En dat jy dan daarmee moet gaan worstel voor die Here en sê, maar Here, hoekom spesifiek ek? Hoekom wil jy my nou juist stuur waar ek nie wil wees nie? Daar in Leidenburg was daar in die gereformeerde kerk 'n predikant wat blind is. En hy het met jare sy sig verloor. En later het ek
ander predikante in die gereformeerde kerk ontmoet wat saam met die predikant studeer het. En toe die beroepe uitkom toe hulle afstudeer, toe kry hier die blinde predikant die beroep na die Laveld, Leidenburg en die wêreld onder toe. En die ander predikant kry toe die beroep na dordele van die land toe. En hy het vir homself gesê, maar hoe is dit dan? Hoe werk die Here dat hy die een met die wat nie kan sien nie, stuur na die mooiste wêreld waar dit groen is en pragtig is en waar die berge bo kan jou uittroon en waar jy die pracht van die Laveld kan geniet en ek wat sien moet nou na hierdie dor wêreld toe gaan. So dit gebeur dikwels dat predikante met sulke gedagtes loop en dat jy op jou en dan 'n vrede moet gemaak het sê wat die Here stuur jou waar hy jou nodig. En dat jy kan teen die prikkels kop, maar die Here sal jou bring by die gemeente waar jy moet wees. En dit gebeur ook dat predikante nadat hy 'n beroep aanvaar het en hy getrek het, kom by gemeente en dan sê hy, het ek nie maar 'n fout gemaak nie. Het ek nie maar die verkeerde besluit geneem. En dan is daar twee dinge wat 'n mens oor jou besluit kan sê. En die ene is dat as die Here jou geroep het en hy het jou gelei en jy's daar en jy moet daar wees, dan is dit nie 'n fout nie. Aan die ander kant kan jy sê as jy nou regtig in jou sondigheid jou eie wil gevolg het, jou eie weg gevolg het, dan moet jy besef dat die Here ook vir jou met jou sondige natuur kon gebruik en dan ook sal rig om die regte dinge te doen. Mens dink dikwels aan 'n Moses wat, as ons in die skrif lees, die opdrag gekry het dat hy met die rots moes gaan praat het, sodat die Here vir die rots, vanuit die rots uit water kon gee vir die volk, en Moses in sy eie drif gekom het en die rots geslaan het, en dat die Here vir Moses dan daarna gesê het, maar jy sal nie die beloofde land Kanaan ingaan nie, maar nog steeds het die water uit die rots uit gekom. Die volk het nog steeds die water ontvang wat hulle nodig het. Maak nie saak of Moses in sy eie drif opgetree het of nie. Het die Here nog steeds deur Moses vir sy volk die middele gegee wat hulle nodig het. So die Here kom en hy kom gebruik mense om dan in die lewe te gaan staan en as jy 'n beroep opvolg en jy in jou roeping iets doen, dan gebeur dit altyd dat die Here jou deur sy gees dan lei om by daardie punt uit te kom. 'N mens moet besef dat jy as predikant, as jy geroep is en jy regtig jou eie roeping ook bietjie onder die vergrootglas sal plaas, dat jy bietjie moet gaan kyk na hoe maklik gebeur dit dat 'n mens jou eie wil en jou eie weg volg. Gaan lees maar byvoorbeeld in Jesaja 34 waar die Here praat oor die goeie herder en die slegte herder en dan gaan plaas jy jouself nie so bietjie met jou eie grootheidswaarde nie. Goeie herder se prentjie nie gaan kyk 'n bietjie na die slegte herder en vra vir jouself pas ek nie dalk daarin nie. Want ek nie dalk weer na myself gaan kyk. Jy gaan kyk na hoe ek in my roeping die wil van die Here moet gaan uitleef nie. Binne in hierdie omgewing waar die Here jou plaas, kom die Here en hy plaas jou as predikant met jou roeping regtig dikwels onder die vergrootglas. Want onthou, jy kom as predikant in 'n gemeente en nou het jy hierdie roeping, jy gaan nou die Here dien en jy gaan die evangelie uitdra en jy gaan alles doen wat jy moet. Maar saam met jou in daardie gemeente trek jou gesin ook in die pastorie in. Trek jou vrou ook in en is sy ook deel van die afwagting wat die mense mee uitkyk na dit wat jy dan gaan kom doen in die gemeente. En is jou gesin dan 'n groot deel van die uitlewing van jou roeping wat jy met die nodige erns moet kom uitleef? En hier gebeur dit dan ook dat gesinne baie keer 'n krisis beleef, predikants gesinne, omdat mens agterkom dat die roeping van die predikant is so erns in sy hart en so 'n groot deel van sy lewe dat hy baie keer so in sy drif aangaan en in sy uitlewing daarvan uit
gaan en sy werk gaan doen, dat hy sy gesin achterlaat. En dat hy nie met al die erns besef dat die Here roep nie net 'n predikant om die dominee in die gemeente te wees nie. Nee, hy roep hom in die eerste plek om die Here te dien. In die tweede plek word hy geroep om hoof vir sy huis te wees. Ag, en daaroor kan ons baie praat. As ek terugdink aan die tyd wat ek op die kretorium was en 'n mens gaan sit en luister wanneer studente en predikante oor hulle roepingsbewustheid kom praat, daar is gewoonlik 'n kommissie wat ons van praat, wat sê dit is die roepingsbewustheid kommissie wat kyk of 'n predikant of 'n student regtig erns maak met sy roeping. Dan kom 'n mens agter dat dit baie keer in die agtergrond verdwyn, dat die predikant moet onthou dat sy uitlewing as man vir sy vrou en as hoof van sy huis dan baie belangrik is. Baie keer ook by die hartseer verhale waar mense saam met die KKS by ringsittings gesit het waar 'n predikant dan aangekla is, word die vraag gevra, maar het hy sy eie huis goed regeer? En in die oorweging en in die uitleef van 'n predikant se roeping, moet hy met baie, baie erns en sensitiviteit gaan kyk oor hoe hy sy gesin in hierdie proses gaan saamneem. Hoe gaan hy sy eggenoot voorberei om saam met hom die pad te stap? Hoe gaan hy haar help om ook as predikantsvrou binne in die gemeente dan haar deel te doen? Hoe gaan hy sy kinders bemagtig om in die gemeente dan onder hierdie vergrootglas te leef? En dit is iets wat baie sensitief is wanneer jy met predikante gaan praat. As jy met hulle gaan praat oor hoe hulle 'n gemeente beleef, hoe hulle hulle roeping uitleef en hoe hulle bediening beleef, dan is dit iets wat hulle selfs sou jou sal sê, maar ek wil my vrou beskerm of ek wil my gesin beskerm, so ek gaan nie baie daaroor praat nie. Maar tog weet ons dat dit ook al baie konflik binne in predikante se lewens en hulle huwelike veroorsaak het. Want dit is so dat 'n predikant in sy roeping kan voortgaan en hy kan leef en hy kan alles doen wat die kerkorde vir hom sê wat hy moet doen. En dan op die ou end het hy sy gesin net so tree wat agtergelaat en het dit spanning veroorsaak. Dit is hartseer om te sien dat daar binne in huweliks, die predikante se huwelike dan ook baie keer 'n krisis ontstaan as gevolg van dit. En daarom is dit met 'n belangrike klem wat 'n mens wil plaas op die gesonde huwelik van 'n predikant, dat 'n mens wil kom sê dat gemeentes met groot versigtigheid hulle predikante ook dan moet gaan ondersteun wanneer dit kom by hulle eie gesinslewe en ook in hulle eie huwelikslewe. 'n Mens besef dat dit die manne is wat voorstap. Dis die manne wat moet leiding gee. Hulle moet vir ander mense advies gee. Hulle moet vir ander mense raad gee. En wanneer hulle vanuit 'n huis uit moet praat waar dit self moeilik gaan, dan word dit vir hulle al hoe moeiliker. So die roeping van 'n predikant, as mens dit onder die vergrootglas plaas, dan raak dit baie, baie sensitiewe punte aan. En daarom is hierdie gesprek vandag, waar ons by sessie met die professie praat oor die roeping van 'n predikant, net 'n eerlike gesprek, nie 'n lesing nie. Predikante kan hulle self dan ook net weer vir 'n oomblik gaan vergewis met waar hulle wanneer laas het hulle bietjie gedink oor hulle roeping en hulle gesin se roeping. Want weet jy, dit gebeur dat ons predikante na mekaar kom kyk en vir mekaar kom sê, wie is die goeie predikante? Wie is die manne wat sukses bereik? Wie is die manne wat beroep op beroep ontvang, wat gereeld gevra word om die praatjie te lei of daardie praatjie te lei? En wie is die manne wat se preke die beste is? En wie is die ouens wat sy huis besoek
op datum is en precies recht is. En dan gaan staan ons als predikant en ons kyk so na ons collega's om ons, dat ons vir onsself by die vraag bring wat ons vraag, maar is ek op standaard? Is ek regtig goed genoeg om predikant te wees? En dan klim een mens op die kansel en jy weet dat jy het voorberei, jy weet jy het die dinge gedoen wat jy moes doen om die preek te lewer en dan denk jy net vir jouself, ach, kan ek nie maar net soos daar die prediker dit net makkeliker doen. Wat een mens moet besef as predikant, as jy praat oor die roeping, is dat jy moet vrede maak met die gawes wat God vir jou gegee het. Elke predikant het een bepaalde persoonlikheid en karakter ontvang wat die Here vir hom gee met al die gawes wat daarmee saamgaan. En ja, ons moet deur al die dinge gaan wat die kerkorde van jou vra. Jy moet huisbesoek doen, jy moet gebed doen, jy moet dan ook prediking hanteer en jy het 'n klomp dinge waar jy moet aandag gee. En jy worstel om sekere goed te doen. Jy kry dominees wat, ach man, hy sal vir die hele dag huisbesoek op huisbesoek doen en dit is vir hom die lekkerste deel van sy bediening. Ander dominees kom by die punt waar hy in angst gaan staan en sê, maar moet ek weer by die huisbesoek aangaan? Moet ek weer in die huis instap? Want dit is vir my soveel inspanning om net hier die huisbesoek te hanteer. Dan kry jy weer dominees wat mal is daar oor om by een lidmaat te gaan sit wat siek is en deur sy krisis te worstel. Ander een sê net, ek wil net nie weer met een siek persoon, een siek mens geconfronteer word nie, want het raak my te veel. Een dominee kan begrafnis op begrafnis op begrafnis hanteer, die ander een is net dan koud gelaat as hy een of twee per jaar moet hanteer. Selfde met prediking, vir party kom dit net spontaan en dit gebeur net, vir die ander vat het te lang ruk, om dan te kom waar hy sê, nou is ek gemakkelijk met my prediking. Wat een mens moet besef, is dat die Heer het jou geroep, as predikant met jou gawes. En hy het specifiek jou gawes vir jou gegee, want hy wil het gebruik, met jou persoonlikheid, met daar die karaktereigenskappe wat so sterk na vore kom. As mens na karaktereigenskappe gaan kyk, dan sien mens dat een persoon is dalk taakgerig. Een ander een is dalk meer een persoon wat mens georiënteerd is, wat aandag gee aan dit wat mense doen. Een ander een is dalk een wat meer kom en sê, maar kom ons hou allemaal net rondom ons gelukkig en ons sorg dat allemaal tevrede is. Een ander een sal kom en sê, nee, ons moet die feite op die tafel sit en maak nie saak wat gebeur en wat wie daardoor geraak word, nie, ek moet die orde, die feite precies reg hê, so dat ons kan weet wat moet gebeur. Maar wie saak wat die persoonlikheid een predikant het nie. Die Here roep om juist in een gemeente op een bepaalde tyd om dan sekere dinge te hanteer. En een mens moet onthou dat hier die roeping van een predikant is nie los van jou as mens wat deur God voorbereid is om deel te wees van een gemeenskap van gelowiges. So gaan plaas een bietjie weer een bietjie jou eie roeping onder die vergrootglas en vraag vir jouself af, wat doen jy om daar die gawes wat jy wat jy ontvang het, dan te gebruik, goed te gebruik en reg te gebruik? En wat doen jy om daar die gawes wat jy so half bietjie voorskrikkerig is, dan te ontwikkel? Jy kan dit nie maar net gaan wegwens en sê, ach, dit is maar hoe ek is nou maar een wat nie hou daarvan nie, so gaan dit nie doen nie. Nee, die Here verwag van jou, om dan ook dit wat jy ontvang het, of jy daarvan hou of nie, dan te ontwikkel, en dan ook te gaan uitleef. Die roeping van 'n predikant, bring hom op baie terreine in die lewe. Dit bring jou op terreine wat jy nooit eers aan gedink het nie. Jy leef tussen mense op alle vlakke van die samelewing. Jy leef tussen mense met verskillende karakters, verskillende levensstyle wat daar is.
En jy as predikant moet saam met daardie mense leef. En dikwels as mens so 'n bietjie terugstaan en jy kyk na dit wat jy beleef as 'n predikant en jou roeping, dan kan jy in jouself net nie indink aan hoe is dit dat die Here jou by al hierdie plekke wil kom gebruik nie. En staande mense in jou roeping as predikant baie keer verstom oor waar die Here jou gebruik. Ek is as predikant dan ook binne in die Appie Kerk by verskeie gemeentes gewees en die mense het dit dan ook beleef dat die Here jou gebruik, maar nooit in my gedagtes het ek ooit gekom by die punt van hoe die Here mens byvoorbeeld in hierdie situasie waar ek nou is om by die Bybelgenootskap diens te doen, dan deel te kan wees van 'n groot uitlewing van die verkondiging van die woord van die Here. En beleef ek nou in my beroeping dat in my beroep dan ook op die stadium 'n fase waar mense net verstom staan oor hoe breër en hoe groot God se koninkryk eintlik is en dat ons as predikante eintlik maar net 'n klein deeltjie daarvan het. En ons as dominees moet besef dat elke dag gebruik die Here jou en daar is soveel uitdagings en daar is soveel terreine wat hy jou kan gebruik. Die wêreld het skielik verander in die laaste ruk en ons dominees moes aanpas met die sosiale media en 'n nuwe fase het oopgegaan. En ons moet besef dat daar 'n rykdom binne in die roeping is wat die Here aan sy predikante gee. En dat lidmate graag wil hoor wat daardie rykdom is. Hulle wil hoor wat ons as predikante beleef en hulle wil hoor hoe ons die hand van die Here sien en hoe ons dit ervaar. En daarom moet ons dalk met mekaar kom praat oor wat is dit wat die Here op jou weg plaas. Wat is die mooi en wat is die wonderlike van dit wat ons dan op aarde dan beleef. Die roeping as van 'n predikant is 'n unieke deel van 'n predikant se lewe. Dit begin gewoonlik daar in sy binnekamer in sy hart en dan begin hy dit self onder die vergrootglas plaas en hy begin wonder en hy begin daarmee worstel en dan gebeur dit dat iemand sommer net so in die verbygaan vir hom sê, ek dink jy sal goed doen as 'n predikant. Of hy luister na predikant en hy besef, joh, dit is wat ek moet kom doen. Dit gebeur op verskillende fases. Mens kry predikante wat in hulle kinderdae al kom by die punt dat hy sê, maar ek weet, dit is waartoe die Here my wil neem. Daar kom ander predikante wat eers jare later sy lewenstaak moet los om predikant te word. En ons het in die Appie Kerk verskeie van hulle. Ek self het eers nog aan diensplig doen in 'n paar jaar en as finansiële klerk gewerk en toe eers begin studeer. Ek weet van my kollegas wat boerderye gelos het. Daar is manne wat BCom rigting studeer het, regte studeer het, manne wat in die technikon bepaalde ambagsrigting studeer het en toe op die ou end beland hulle in die bediening. Daar is ouens wat deur die onderwys was. En dan kom hulle eers by die punt uit waar die Here hulle dan roep om predikante te wees. Hoe dit ook al sê. Dis 'n wonderlike, unieke weg wat die Here met elke predikant stap. En daardie weg moet 'n mens kom koester. Ongelukkig is dit so dat daar struikelblokke kom. Struikelblokke kom wat maak dat 'n predikant dan baie keer sy roeping versaak. En moet 'n mens vir ons as predikante dit sê dat ons kan nie net wegkruip agter die feit dat ons sê ag, Christus het ons my gesterf so my sonde is nou maar my saak nie. Nee, my lewenswandel spreek van iemand wat erns maak met die boodskap wat hy aan lidmate bring. Daarom moet 'n mens onthou dat woorde werk, maar voorbeelde trek. En die studente wat teologie studeer moet dit weet.
En predikante moet dit ook weet, dat dit wat jy verkeerd doen, word nie sommer net stilletjies van vergeet nie. Nee, dit het 'n groot impak op dit wat binne in gemeentes plaasvind. Dit is daar die vrugte wat jy as predikant dra, wat maak dat mense sê, maar is hy regtig 'n predikant? Is hy regtig ernstig oor sy roeping? En moet 'n mens weet dat 'n predikant kan nie net maar sê, ach, ek geniet maar die lewe. Ek geniet dit nou maar en ek is maar mens en ek doen maar die lekker dinge en ek weet, ach, dit is nie altyd reg nie, maar dit sal in elk geval nie verander dat die feit dat dit wat ek uit die skrif uit vir lidmate gee, dat dit nou die 'n valse boodskap sal wees nie. Nee, ek sal dit verkondig. So my sonde het geen invloed daarop. Nee, my lewenswandel moet getuig van iemand wat regtig daarna streef om die ou mens af te lê en die nuwe mens aan te trek. En daarom is die roeping van 'n predikant nie sommer net 'n liglike saak nie. Dit is iets wat jy moet koester in jou lewe. Iets wat ook dikwels gebeur in 'n predikant se lewe as predikant met jou roeping, is dat jy so besig word met die woord van die Here om dit aan ander mense uit te lê, dat jy nooit tyd maak om self daarna te kyk. Dit is altyd interessant om by 'n vergadering te kom waar klomp predikante is en dan net doodeenvoudig die vraag te vra: watter stukkie het jy vanoggend of gisterand of die laaste tyd in jou stilte tyd gelees waarmee jy besig is? Dit klink partykeer vir lidmate ondenkbaar dat 'n predikant dan sal klei trap. Maar dan gaan dit nie oor die feit dat hy nie die woord bestudeer het nie. Dit gaan net oor die feit dat hy nooit regtig in sy eie menswees voor die Here gestaan het en gesê het, Here, wees my sondaar genadig. Dat sy eie stilte tyd dan verwaarloos word. Dat sy eie huisgodsdienst maklik verwaarloos word. En is deel van 'n predikant se roeping nie net om aan ander te verkondig nie, maar om ook in sy eie stilte tyd 'n pad saam met die Here te stap. So die roeping van 'n predikant van die lewe waarin ons staan is onder die vergrootglas wat dit ook aanbetref. Dat jy regtig in 'n persoonlike verhouding met die Here leef. 'N mens kan baie praat oor roeping. Dit is 'n wonderlike deel van 'n predikant se lewe. En dit is vandag onder die vergrootglas. En ons kerkverband wil graag hê dat ons predikante in ons gemeentes met groot sukses moet werk. En daarom is dit iets wat ons nie moet vergeet in die tyd waarin ons staan. Ons moet onthou dat die roeping van 'n predikant is iets wat van uit die Here uitkom en wat dan deur die Heilige Gees gedryf deur die predikant uitgeleef moet word. Vanmiddag se sessie met die professie, soos ek sê, dit is nie 'n lesing nie. Dit is nie 'n fyn uitgewerkte referaat nie. Dit is 'n opening van 'n gesprek vir ons predikante en vir ons lidmate om weer eens vir 'n oomblik te gaan vra, maar waar staan ek? Ons predikante, wat hulle roeping aan betref. Mag ons onthou dat die Here wat roep, sal ook toerus. Hy sal ook die een wees wat vir ons lei en vir ons vat op die weg, waar ons tot sy eer moet leef. Dankie. Vanmiddag was 'n regtige geleentheid wat vir my groot vreugde bied en ons glo dat u dan ook die middag, die res van die naweek, die tyd vorentoe saam, dan ook die Here sal kan dien en sy genadige hand kan beleef. Baie dankie.